Sy, goeiemôre van my kant af. Dis so lekker om vanoggend saam met julle te kuier. So baie welkom en soos Marie gesê het, dat julle die koue hierdie week oorleef het. En dan om een stuk vanoggend by ons aangesluit het. So is vir ons reg lekker. Ons wil sommer so 'n bietjie saam met julle celebrate, as ek die woord mag gebruik, is dat julle sal nie glo nie, maar en die Here is net so goed vir ons. Ons het so rukkie terug Toe kom Gys na my toe, die van julle wat nou vir Gys ken, en hy sê toe, hoorie Barend, ons kan ons hande slaan op 'n paar goedkoop, ekskuus, dis nie goedkoop nie, 'n koffiemasjiene teen 'n baie goeie, teen die kwart van wat dit kos. En daai Dinsdag kom ek by die meeting, en almal in die meeting sê toe net, hoorie, ons het regtig net koffiemasjiene nodig, en dit is so, ek het 'n plan, so ons het toe 2 nuwe koffiemasjiene gekry. So ons het hulle vandag vir die eerste keer hierso in werking. Ons het gister 'n bietjie opleiding gedoen. So ons is regtig opgewonde daarvoor. En ons wil sommer net vir julle dankie sê vir julle bydraes, want dit maak moontlik dat ons ten minste 'n nuwe masjiene kan hê en dat ons 'n lekker koffie kan maak. Vir as jy vir die eerste keer saam met ons kuier, dit is gratis. So kom ons celebrate dit sommer lekker saam. En so ons het vir die eerste diens het ons vir Gys dankie gesê, maar ja, so in sy afwesigheid is ons so ons moet net weer dankie. So ek wil sommer ook wie van julle is opgewonde oor fliekreeks? So fliekreeks wat op die draai is. So en ek wil nou nie niks weggee nie, maar ek gaan dalk bietjie stout wees en ek gaan net 'n klou gee van wow, shucks. Dis Dirk. Okay, dit was, ek wou nog altyd. Okay, net ek. So ons sien uit na fliekreeks en ek wil sommer half jou vra dat as jy iemand in gedagte het, nooi hulle sommer ook vir daai 3 Sondae in September. Sien ons uit na 'n lekker fliekreeks. Ons is dan nou in ons 21 dae van vas en gebed, soos wat Mario ook genoem het, en dit is vir ons so lekker om hierdie journey as 'n koöperatiewe, as 'n gemeente net saam te kan stap, en ons het dan 21 dae, daar's dagstukkies wat jy kan volg, en ek glo julle volg daai saam met ons, en ons werk dan deur die boek van Filippense 1, 2, 3, 4, en dan Sondag, dan hanteer ons of behandel ons dan net die woord net rondom dit. So ons is vanoggend, is ons by Filippense 3, nou, net in recap net op Filippense, is Paulus het Filippense geskryf, en Paulus sit in die tronk terwyl hy die brief skryf, en is eintlik 'n brief wat hy skryf, nie vir enige spesifieke rede, as om eintlik net vir die gemeente net in Filippi dankie te sê. So dis regtig 'n brief uit dankbaarheid, en eintlik met blymoedigheid wat hy die brief skryf, en eintlik 'n goeie rapport gee. Hy gee eintlik, vertel bietjie van homself, en dit voel amper vir my so bietjie dat hy ietsie van sy hart af probeer kry, en dit wat hy probeer sê, is dis amper asof hy weet, jy moet nou verstaan, hy sit in die tronk, en hy weet nie eintlik waar sy lewe gaan eindig nie. Hy is in die tronk, en sy lewe kan nou tot 'n einde kom. En dit is so asof hy hierdie indrukking in hom het, om eintlik 'n laaste boodskap net te kom deel, om te sê, luister, as my lewe nou tot 'n einde kom, daar's nou een ding wat ek nou by jou wil los. Dit is amper met daai motief wat hy hierdie kom skryf, of dis die idee wat ek net kry van wanneer hy hierdie skryf. Hy sê, luister, ek gaan vir jou die belangrikste ding wat ek nou aan kan dink. As daar nou een ding is wat ek nog vir julle kan sê, dan wil ek hierdie vir jou sê. En Filippense 3 kom vat amper vir my daai boodskap vas. Hy kom sê amper, luister, daar's nog een ding. En ek wil hê jy moet hier is amper die belangrikste ding wat ek vir jou kan sê. En dan kom vat hy nou vir ons hierdie vas. So dis amper, in die prentjie wat ek in my kop het, dis 'n pa wat nou amper sy kind nou daar by universiteit by die koshuis gaan aflaai. En sê, luister my kind, so jy moet nou gaan, maar onthou net hierdie, en ek moet gou vir jou sê, onthou net wie ons is, en sê net asseblief en dankie, en gedraai jou ten minste. Is dit heeltemal daai nie? Maar dis amper daai laaste boodskap om te sê, ek wil jou met hierdie los, sodat jy hierdie kan ernstig opvat. Sodat hierdie kan, as die kruks hiervan is, kom ek sê vir jou waar die woord gaan. Hier is dit. So om bietjie terug te gaan na Eckhart, het in Filippense 1, het hy bietjie gepraat met ons oor omstandighede, het nie die laaste sê nie, en weer eens op die rug net van Paulus wat in die tronk sit, en vanuit die tronk uit skryf, en nog steeds sê, maar vir my om te lewe is Christus, en selfs die dood is 'n wins. En net daai absolute blymoedigheid, net om te bemoedig, en vanuit hierdie blymoedigheid net hierdie woord te kan skryf. Laasweek het ons bietjie gekyk net met die tema Koninkryk van Eenheid.
Ons net gesien het van wanneer wat die Romeinse ryk gedoen het, dat wanneer hulle 'n stad oorgeneem het, wat hulle gedoen het, en die proses wat hulle gevolg het om koninkryk te kom vestig. En van amper so deur Filippense 2 gegaan en gesê, maar dis die goeters. Die eerste ding is, het ons bietjie gepraat net oor die fondasie tot koninkryk. Net van dat Paulus sê dit, hy sê, luister, dit sal my so bly maak, is dat as ons in eengesindheid, as ons in eenheid net ons lewe as kinders van God, as Christene, as gelowiges net kan uitleef. Hy sê, dis die ding wat my die blyste sal maak, en net hierdie fondasie net in terme van koninkryk, ons gepraat oor Jesus se voorbeeld tot hierdie koninkryk, net van wie hy was en hoe hy homself aangewend het, met absolute nederigheid. Nederigheid is nie om minder te dink van eintlik dit wie God ons gemaak het nie. Nederigheid is juist dit. Is nie dat ons in hoogmoed leef van dit wat ons nie is nie, is nederigheid is juist daai plek van waaruit ons leef, dit wie God ons gemaak het om te wees, om te seker te wees wie ons is, en Jesus vir ons daai voorbeeld kom stel, en toe praat ons van wat hulle die Romeinse ryk sou doen is wanneer hulle hierdie koninkryk omvestig, een van die goeders dat hulle vlag gaan kom plant, as 'n bewys, en sê, hier's die teken, en die teken wat ons vandag het, wat ons in Filippense 2 gesien het, was die vlag, die stuk lap wat hulle daai tyd gebruik het, as 'n vlag wat hulle geplant het ek en jy vandag ook, daai stuk lap lyk net bietjie anders. As ek sê, dis eintlik 'n voorskoot. Is wanneer ek en jy 'n voorskoot aansit, is daai stuk lap, is dit die vlag, is die feit dat ek en jy as kinders van God in diensbaarheid kan staan. Dis hoe ons die koninkryk kom vestig, net van God, in ons wêreld. Filippense 2 vers 5 was my so krities. Hy sê, wat net praat van dat die gesindheid van Christus, dat die gesindheid van Christus in ons moet wees. In die Engels sê dat we need to have the mind of Christ. As ons in eenheid wil leef, as ons wil in lyn leef met wie hy is, then we need to have the mind of Christ. Ons het nodig om te dink soos hy dink. Ons het nodig om te doen soos wat hy doen, om te verstaan dit wat hy verstaan. En is juist vanuit daai, wat ons na Filippense 3 gaan kyk. En my tema vanoggend is, verminder om te vermeerder. Verminder om te vermeerder. En soos ek aangaan, gaan dit dalk vir jou 'n bietjie duideliker raak is, maar is om te sê, maar hoorie, maar wat is dit wat ek moet minder maak, sodat ek eintlik meer kan word? Wat is dit wat ek moet neer lê, sodat ek eintlik meer kan word? Nou Paulus, terwyl hy ons nou bemoedig, begin hy Filippense 3, vers 2, begin hy eintlik met 'n waarskuwing. Wil hy kom sê, luister, ek moet gou die fondasie, van dit wat ek nou vir julle wil sê, wil ek net gou die fondasie vir julle kom lê. En dit is eintlik so 'n interessante skrif. Hy sê in Filippense 3 vers 2 tot 3, hy sê, pas op vir daardie dwaalleraars, pas op vir daardie mense wat kwaad stig, pas op vir daardie betekenislose besnydenis. Ons het die ware besnydenis, ons wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. So wat hy kom sê is, luister, is daar's ouens wat rondloop met 'n dwaalleer. En die dwaalleer wat hy na verwys is dat, ek dink as ons na sy bediening gaan kyk en ons gaan lees na al Paulus se briewe wat hy geskryf het hy juist dit vir ons kan sê, dat ek en jy net redding kan ontvang deur sy genade in geloof. Dit was die boodskap van Paulus. En soos wat jy deur sy briewe gaan, is daar 'n paar plekke wat hy hierdie vir ons probeer verduidelik en sê, luister, vir elke kerk wat hy geplant het, vir elke brief wat hy geskryf het, is dit die kruks. Luister, dat jy kan net redding ontvang deur genade in geloof. Dis wat hy vir my en jou wil kom sê. En wat die dwaalleer juis is om daai te kom uitdaag. En hier is hierdie groep Joodse leraars wat net sê, maar wag, luister julle, dit is reg, julle kan die boodskap van Christus kan jy aanvaar, maar onthou net die besnydenis, onthou net die wette, onthou net die reëls, onthou net al hierdie goeders. So Jesus is nie net genoeg nie. Daar's nog 'n klomp reëls wat ons saam aan hierdie kant moet sit, sodat ek en jy dit kan maak werk. En dit is so belangrik, want hy noem hierso van die besnydenis. Nou die besnydenis kom uit Genesis 17 uit, waar God in 'n verbond gaan het met Abraham. En een van daai tekens, of een van daai dele van hierdie verbond was juist die besnydenis gewees. En die besnydenis moes gedien het as 'n fisiese teken van hierdie verbond. Dis iets wat jy kan wys. Dis iets wat jy het. Dis amper iets wat jy op jou CV kan sit. En hoekom 'n besnydenis so belangrik was, is want dit was ook die teken geweest dat jy nie die belofte maak net vir my nie, maar jy maak ook die belofte vir jou nageslag. Is dat jy juis hierdie belofte gemaak is, jy's in hierdie verbond, en daar is 'n fisiese teken net van jou redding. 'n Fisiese teken van hierdie verbond waarin jy gaan.
met God. En dis wat Paulus dan nou kom sê, hy sê, luister, hierdie dwaalleer, dat genade in geloof nie meer genoeg is nie, maar dat daar ander rituele daarby moet kom, sodat jy dit kan maak, sodat jy kan kwalifiseer, kom sien hy, en hy sê dat hierdie is die dwaalleer wat hy ons net van kom vertel. Want hy sê, ons het die ware besnydenis, ons wat God deur Gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem, en hoor wat hy sê, en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Dis die beginsel. Wat ons eintlik uitdaag op is om te sê, luister, daar's nie 'n fisiese teken nie. Daar is nie 'n werke wat ek en jy nodig het om te doen, om ons te kom red nie, wat ons kom kwalifiseer nie. Dis deur geloof, of in geloof, deur genade, wat ons sy redding kan aanvaar. In Efesiërs 2 vers 8 tot 9 is een van hierdie voorbeelde. Hy sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Dis nie iets wat jy aan kan werk nie. Dis nie iets wat jy kan labour en sê, hier is dit nou het ek dit nie. Hy sê, dit kom nie, uit verdienste, dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Daar's die twee aspekte, genade. En dit is vir my belangrik dat ek en jy genade net moet verstaan. En kortliks, genade vir my is hierdie twee woorde in Engels, is grace en mercy. So om vir jou mercy te verduidelik is, en as iemand oortree het, verdien hy om gestraf te word. En mercy sê, luister, jy verdien om gestraf te word, maar ons gaan jou nou nie straf nie. Grace aan die ander kant sê vir ons, luister, dat eintlik verdien jy niks nie, want jy het oortree, maar grace sê, luister, dat jy verdien dit nie, maar ek gaan dit nog steeds vir jou gee. So dis grace en mercy, en wat hy hiervan praat is, dat luister, dat ek en jy in grace, that through grace, we can receive. We can be saved. Dis juist deur hierdie werke van Christus, wat sê dat, luister, eintlik verdien jy nie die redding wat jy ontvang nie, maar deur genade ontvang jy dit. Jy ontvang dit wat jy nie verdien nie. En as jy uit hierdie perspektief uit, waar ons genade ontvang, teenoor, en ons ontvang dit in geloof. In geloof is, en sonder om nou oor geloof te praat vanoggend, is dat geloof, die eenvoudige definisie net daarvan is dat God gaan doen dit wat hy sê hy gaan doen. Dis so eenvoudig wat dit is. Ons het baie teorieë oor geloof. Geloof is net dit, is dat God gaan doen wat hy sê hy gaan doen. En wat ons nou hierdeur sê is dat wanneer ons die skrif vat, dis so eenvoudig. Dat as hy sê hy red ons uit genade, dis nie jou werke nie, dis sy werke, is dat hy het gesê dat deur sy genade, wat jy nie verdien nie, dit gaan jy ontvang. Uit genade, vat ek in geloof, dit wat hy sê hy gaan doen, dat hy doen wat hy sê hy gaan doen, is dat ek daai genade vat, en ek daai net my eie maak. En dis waar my redding in lê. Is uit genade, deur geloof. So as ek verder kan lees net, want dis juist op hierdie beginsel, wat Paulus dan nou verder gaan, hy sê in Filippense 3, dan as ons verder lees in vers 4, hy sê, tog sou ek ook op die uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. So wat hy sê is luister, dat as hierdie uitwerke was, dat as ons uitwerke redding kon ontvang, dan sê hy, luister ouens, niemand kan by my kers vashou nie. Kom ek gee vir jou 'n bietjie my pedigree. Kom ek sê vir jou 'n bietjie my CV. Kom ek sê vir jou gou 'n bietjie my, waar ek net vandaan kom, sodat jy net kan besef dat, luister, dat ek het eintlik alles wat nodig is om eintlik my eie redding te kan bewerkstellig. En die goed wat hy nou noem, hy sê ek is op die 8ste dag besny. So om net daai in konteks te sit, is dat hy kom eintlik uit 'n goddelike huis uit. Sy ouers, die wet van daai tyd, of wat die Joodse geloof daai tyd gesê het, is dat jy op die 8ste dag, dat jy besny moet wees. Dit kom van die verbond af, nee. Is dat sy ouers was verbondsmense, ou verbondsmense. Sy ouers was mense wat gesê het, luister, ons wil dinge reg doen. Hy kom eintlik uit 'n baie goeie huis uit. Hy kom uit 'n huis uit waar sy ouers die reëls nagekom het, waar hy op die 8ste dag besny is. Luister, daai is 'n regmerkie vir hom. Verseker kwalifiseer hy in die fisiese, nee. Die tweede ding wat hy dan daar noem, hy sê, van geboorte is hy 'n Israeliet. Hy kom uit hierdie verkose, uit die verkore volk van God uit. Hy kom uit hierdie volk uit, wat God al lankal oor 'n besluit gemaak het. Hy kom juist uit daai ding. In terme van sy CV, luister, is Paulus eintlik op 'n fantastiese plek, en verseker nog 'n regmerkie agter sy naam. So hy kom uit hierdie volk uit. Luister, hy maak hierdie.
Die volgende ding wat hy sê is dat hy sê, hy kom uit die stam van Benjamin uit. Nou, die stam van Benjamin was redelik vooraanstaande gewees. Dit was 'n groot stam, en dit amper wat ek vir jou wil sê is as ek nou hoor net van die stam van Benjamin, dan praat dit amper van sy familieboom, sy stamboom waarna jy kan kyk en sê, hoorie maar, hy het goeie wortels, hy kom uit eintlik 'n baie gesonde familieboom uit. Weet hy, die regte van, wil ek amper sê. So dit is die CV wat Paulus hier bou. Hy sê, luister, eintlik tik ek al die bokse. Ek kom uit 'n goeie huis uit, ek's 'n Israeliet. Hy sê, luister, ek was besny gewees, so dit tik verseker daai boksie. Hy sê, ek's 'n egte Hebreër. Hy was nie 'n gemengde ras nie, hy was 'n egte Hebreër gewees. Hy was een van daai koffieouens, Hebreë. So in terme van wetsopvatting, was hy 'n Fariseer gewees. So hy sê daar, wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in my ywer en vervolging van die kerk, in die onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, was hy onberispelik gewees. Hy was 'n Fariseer, hy was 'n skrifgeleerde. So hy het die woord geken, hy het die skrif, en teenoor die Fariseëre, die Ou Testament kon dit resiteer, so hulle kon dit opsê. Hulle het presies geweet wat die woord sê. So luister, in terme van opvoeding, was Paulus 100% gewees. Luister, Paulus het 'n CV wat vir niks skrik nie. In terme van sy ywer, het hy gewerskaf in die kerk, hy het verseker gewerskaf in die kerk. Hy het die dinge gedoen. Hy het opgestaan vir die Joodse geloof, en juist daarom het hy die kerk vervolg. Dit wys dalk net van sy ywer, dit wys dalk van sy erns, van luister, ek gaan vir julle wys hoe ek kan hierdie doen. En hy het dit gedoen. So weer eens, daar tik hy nog 'n boks. So Paulus was redelik, in terme van ons CV en ons prentjie net hiervan, was hy eintlik perfek geweest. Hy was godsdienstig, sy bloedlyne was reg, sy ywer was reg geweest. En in ons wêreld sou ons sê, luister, hierdie ou het eintlik gemaak. En gaan dink net gou so 'n bietjie aan jou CV. Gaan dink net gou so 'n bietjie, dis dat as jy hierdie stuk moet gaan skryf en sê, okay, kom ek sê gou vir julle ouens, ek maak hierdie. Wat is daai goedjies wat ek en jy kan gaan neerskryf, want ons sê, ja, ek vertrou so op hierdie. Om te sê, kyk man, eintlik ek maak hierdie, kyk, ek kry dit reg. So as ons verder gaan lees dan in Filippense 3, dan raak hierdie eintlik so interessante gesprek, want hy kom sit nou hierdie CV wat hy nou vir ons voorlê, kom sit hy nou vir ons eintlik nou in perspektief. En wat hy doen is hy gebruik rekeningkundetaal. So jy gaan dit nou sien sommer na die eerste reël in Filippense 3 vers 7. Hy sê, maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. So wat hy sê is wat eers vir my 'n bate was. Nou die van julle wat nou 'n balansstaat verstaan is jy het bates en jy het laste, en ek verstaan daar's ekwiteit en so aan. Maar jy het bates en jy het nou laste, en hy sê luister, wat eers vir my 'n bate was, wat eers aan hierdie kant was. Nou jy moet nou verstaan, jou bates, wanneer jy daarna kyk, is dit eintlik bepaal dit jou sukses. Dit bepaal jou waarde, dit bepaal eintlik die gesondheid van wie jy is. Dit bepaal eintlik dit wat waarde kom heg net aan wie hy is. En wat hy nou kom sê is hy sê, luister, dit wat vir my 'n waarde, of wat vir my 'n bate was, hierdie lys wat hy noem, my stamboom, my opvoeding, die huis waar ek uitkom, hy was in Affies gewees. Okay, reg, dis 'n grappie. Luister, hy het alles gemaak. So sy bateregister lyk perfek. En in enige ou se bateregister wat lyk soos syne, kan deur die lewe gaan en sê, I have made it. En wat hy dan kom sê is en dis die waarheid. Vir my is dit die kruks, is die laaste ding wat hy vir ons wil kom sê is, luister julle, die bate wat ek as bates geag het, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos. Want om Christus Jesus, my Here te ken, oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik. So hy sê, hierdie bate, lysie wat ons hierso het, hy sê, al hierdie goeders, beskou ek nou as waardeloos. Wat ek nodig het om te doen is ek het nodig om 'n skuif te maak in terme van my balansstaat op my bateregister. En dit wat ek gevoel het, of wat hy sê, wat my waarde vir my kom bepaal het, bepaal hy nou, of kom maak hy die skuif, en hy sê, dit is nou vir my waardeloos. In hierdie rekeningkundige terme.
Kom stel hy vir ons 'n ander balansstaat, kom stel hy vir 'n ander balansstaat voor, wat hy kom sê, maar oorweeg net gou hierdie, kom kyk net gou hierna. So Paulus vertel dat hierdie totale omkeer van denke, wat hier op die pad van Damaskus, en hy regtig God ontmoet het, kom gebruik hy hierdie voorbeeld om te sê, luister, maar dinge in my lewe het verander. Dat ek nie meer kan staat maak nie. Dit is nie meer vir my genoeg om hierdie balans of hierdie bateregister te hê en op hierdie staat te maak nie. Dis nie meer die ding wat my definieer nie, wat van my maak wie ek is nie. En hy sê, terwille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as die enigste bate kan verkry. En wat hy kom sê, luister, al hierdie goeders, ons werke, dit wat ons so hard aan werk en ons so trots op is, kom sê hy, luister, ons maak daai alles laste, sodat ek een bate kan hê, Christus. Die enigste bate wat my waarde kan kom bepaal. Die enigste ding wat vir my kom sê, wat kan opweeg teen dit wie God ons geroep het en gemaak het om te wees. Want as ek my vertrou juis in daai goed sit, kom dit asof dit my waarde kom bepaal en my verhouding met God kom definieer, is dit juis dit wat my weerhou om uit te kom daar waar Paulus wou by uitkom. Om juis daarby uit te kom, dit waar God wil hê ons moet uitkom. Want hy sê, dis juis die ding wat ons verhoed om by die verhouding, ons verhouding net met hom uit te kom. Want hy sê, ek beskou dit as verwerplik, sodat ek Christus as enige bate kan verkry, en dan sê hy dit, en een met hom kan wees, vrygespreek. Nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. So daar is so 3 dinge wat ek amper kan noem, so wat ek net sien, wat hy sê, luister, ek doen hierdie vir een rede. Die eerste punt is dat net hy die bate is. Ek geen ander bate het nie. Ek wil net gou hierdie vir jou noem, is dat wanneer ons partykeer kyk na hierdie bate en ons dink aan hierdie prentjie wat Paulus vir ons kom skets, is dit baie keer hierdie perfekte prentjie, hierdie hoogste punte wat ons bereik het. Dis hierdie groot goeters. Maar ek wil dalk vanoggend net vir jou bylas by Paulus 'n stuk en sê, luister, dis nie net dit nie. Dit sluit ook ons waar ons gefaal het, sluit dit ook in. Daar waar ons het dalk nie kort gekom het nie. Dalk sit jy hier en sê, wel, daarom kom ek nou nie uit 'n goeie huis uit nie. So, weet ek is nou nie heeltemal Paulus. Dit sluit juist daai in. Dit sluit juist die huis waarin jy was, dit sluit juist dit in. Dit sluit juist in dat dis dalk die foute wat jou ouers dalk gemaak het. Dit sluit juist die in wat om te sê, dis juist daai wat ons in ons bateregister het om te sê, wel, party van ons sê, hoorie, ons het regmerkies en ons maak dit, en ander ou se bateregister lyk dalk bietjie anders te. Dis dalk, hier het ek geval, hier was nie lekker nie, hier het my ouers geskei, hier het hulle weggeloop, hier was ek nie gekies vir die eerste span nie. En dis juist daai goeders wat ek en jy ook gebruik om ons waarde te kom bepaal. Weet jy, ons gaan so 'n bietjie op 'n uitreik, en ietsie van hierdie het net vir my sin gemaak. Ons was op 'n uitreik gewees saam met Dare to Love, die van julle wat nou al Dare to Love al bietjie met hulle te doen gehad het en so aan. Hier in Pretoria, as jy net so inry in die stad en is daar Prinsespark, ek weet nie of jy weet waar dit is nie, maar wat ons dan doen is ons ry nou uit en dan gaan ons so vroeg in die oggend, 6 uur is ons daar, dan vat ons koffie en broodjies en so aan saam, en dan gaan maak ons die ouens wakker en dan gee ons vir hulle broodjies en koffie en so aan, en dan bid ons saam met hulle en praat bietjie en so aan. En jy moet nou verstaan, die omstandighede waarin hierdie ouens bly. Ek meen omstandighede, hulle het nie plek om te bly nie, hulle bly in die parkie, okay, dit is, weet jy, daar is so afdak en van hulle slaap daar, dis haaglik. En ek onthou eendag staan ek met 'n ou en praat en ek dink nou, ja, ek wil nou vir hom probeer hoop gee en ek vang myself eintlik in hierdie einste stryk wat Paulus ons van kom vertel. Want ek vang myself ook, ja, dit is, ek weet nie jongens, ek net kyk wat hy het niks nie, hoe gaan ek vir hom hoop gee? Asof dit wat ons het, die ding is wat vir ons hoop gee. Wat nou nogal, maar net so inteendeel, sê ek, terwyl ek nou met hom praat, kom maar religie aan. Want ek het self in daai struik geval. Ek het self vir hom gesê, luister ou, ek het ook na sy bateregister gaan kyk en gesê, hy het eintlik niks nie, ek is nie seker wat om hier te doen nie. En om hierdie in perspektief te sit, is dis juist wat Paulus vir ons sê. Hy sê, luister, al wat ek en jy nodig het, die enigste boodskap wat ek en jy vir mense moet gaan gee in terme van wat 'n bate vir ons behoort te wees, is nie wat ons het en ons nie het nie, is net een ding, Jesus Christus. Dis wat hy vir my en jou kom sê. Wanneer ons kom uitdaag, dan kom daag hy ons op dit uit.
As ons enigstens shame en jammer voel vir enigietsie anders, dan voel dit vir my, ons het ook die pot mis. Want ek vertel vir die ou, die oggend, ek sê, jong, ek besef jy het nou niks nie, en dis waar die lig vir my aangaan. Ek sê, maar weet jy wat? Ek besef die ou wat in sy fancy huis bly, en ook nie Jesus as sy enigste bate het nie, is eintlik ook maar verlore. En ek weet nie in die kerk, hoor net gou my hart hierso, want ek wonder hoekom ons altyd uitreik na behoeftige mense toe. En ons wil net vir die behoeftige mense vertel van Jesus. Luister, as jy nie Jesus het nie, is jy verlore. As Jesus nie die enigste bate is op jou bateregister nie, dan is jy verlore. Hoekom gaan ons nie na die CEO's van ons companies toe en vertel hulle van Jesus nie? En dis dalk die waarheid waar ons partykeer hierdie self missit. Want vir ons kyk ook vas aan hierdie, kom ons kyk net gou 'n bietjie, hoe lyk hierdie ding? Wow, ja nee, hierdie ou het dit gemaak, en ons kyk na mekaar se CV's. In plaas daarvan, en Paulus kom herinner ons, hy sê, luister, daar's een ding. Jesus Christus, die enigste bate ek en jy nodig het. Dis moet hê. Dan kom sê hy dit eintlik so mooi, enigste bate, hy sê, sodat ek en jy een kan wees met hom. En dit is vir my so mooi, is, want jy sien, wanneer ons eie bateregister hier so het, en ons het ons eie lys van goeders aan hierdie kant, kan ek jou beloof dat ons nooit een met hom gaan wees nie. Ons gaan altyd kort kom. Of jy nou goed bereik het, en of jy nou nie goed bereik het nie. Dit gaan altyd so staan. So wat ek hier nodig het, is die enigste manier hoe ek en jy een met hom kan wees, is, as hy die enigste bate in ons bateregister is. Die enigste bate is, wat waarde aan my en jou kom sit. Die enigste ding wat ons na kan kyk en sê, ja, hier is dit. En as hy die enigste ene is, dan kan ons op 'n punt kom en sê, ek kan nou een wees met hom. Dan kom praat hy van vryspraak. Dis juist hoekom hy hierdie doen. So dat hy die vryspraak wat ek hier raak lees, herinner my aan Jesus aan die kruis. Tetelestai, dis volbring. Ek en jy deur sy vryspraak, deur sy genade, dat ons juist sy vryspraak kan beleef. Is juist deur sy genade in geloof, kan ons sê, dis deel van wie ek is. Ons is vrygemaak van ons werke, ons is vrygemaak van ons CV, sodat ons net een bate het, en dis Christus. So ons nuwe CV, ons nuwe bateregister, as ek dit so kan sê, is die geregtigheid wat deur die geloof in Christus is. Dis al wat ons het. Dis nie wat ek vir God kan doen nie. Dis nie wat ek vir hom kan beteken nie. Luister, ek en jy kan kerk toe kom soveel as ons wil. Ons kan kom saai, ons kan kom bedien, ons kan dien, ons kan doen wat ons wil. Dis nie wat ons vir God kan doen nie, sodat ek en jy in daai openbaring kan leef van dit wat hy vir ons gedoen het. Dat ons hom kies as die enigste verwysing. Hy word nie aangestel nie. Hy het ons nie aangestel nie. Hy het ons aangeneem. Hy het ons sy kinders kom maak, sodat ek en jy een met hom kan wees. Ek en jy beweeg dan van 'n plek van prestasie. As ons hierdie beginsel verstaan, en ons beweeg in 'n plek van posisie. Ons werklik verstaan wie en wat ons is. So kom daai tema vanoggend vir my, verminder om te vermeerder is. Verminder om te vermeerder. Ek het nodig om hier te verminder. Ek het nodig om net Christus op my bateregister te hê, sodat ek vermeerder. So punt nommer 2, ek wil 'n skrif lees, Galasiërs 2 vers 20. Hy sê Paulus dit self. Hy sê ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in my. As enige verwysing, die enige ding wat my waarde bepaal, die enigste een wat my waarde bepaal. Punt nommer 2 is ons het nou 'n nuwe balansstaat. Dus hoe lyk hierdie balansstaat? So wat is dit wat ons nou tel? Hoe is die vrug? Hoe lyk die vrug waarna ons nou kyk? As ons in Filippense 3 vers verder lees in vers 10 tot 11, hy sê, al wat ek wens, en ek wil ook hierdie vir jou noem, soos toe ek hierdie lees, dink ek, wat preek 'n mens nou oor hierdie? Luister, ek kan dit vir jou, of vanoggend vir jou mooi pink en fluffy maak, en ek kan vir jou mooi kom sugarcoat. Maar luister, hierdie is so rou soos wat dit is. Want Paulus sê dit, hy sê, al wat ek wens. Ek hoor ietsie net van Paulus se hart, wat sê, luister, al wat ek wens, al wat ek wil hê, die punt, sy laaste boodskap wat hy vir my en jou wil sê, is luister, al wat ek wens, is dit. Is om Christus te ken. Ja, sien, hoe mooi is dit? Marie bid dit vanoggend.
Al wat ek wens is om Christus te ken. Is om die krag van sy opstanding te kan ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. So in hierdie balansstaat wat ons na kyk en sê, hoe die Christus die enigste bate wat ons het, hoe lyk hierdie besigheid? Wat is dit, waartoe is ons op pad? Dan sê hy, luister, wat ek wens, want ons op pad is die eerste ding is om Christus te ken. En ek wil amper sê, dit is om die persoon van Christus te ken. Is nie dat ek wil net van hom weet nie, ek wil nie net van hom gehoor het nie, ek wil nie net van hom gelees het nie, is ek wil hom persoonlik intiem wil ek hom ken. Dit bring my juist by daai plek in waar ek sê, ja, ek wil so in sy oë staar, ek wil so een met hom word, ek wil hom beleef, ek wil met hom gesels, ek wil sy hartklop hoor, ek wil hom so intiem wil ek ken, ek wil een wees met hom. En daar so liedjie, My Redeemer Live, ek weet nie of jy dit al gehoor het nie, maar is so vrou, dan worship sy so, dan sing sy My Redeemer Live, en hier op die einde van die liedjie, en dan kom hy, yes, it's true, en dan sê sy, My Redeemer Live, en dan op 'n stadium sê sy, I know he lives, I spoke with him this morning. En dis so eenvoudig, soos wat hy hier sê, I spoke with him this morning. Is luister dat ek en jy op 'n plek sal kom en sê, luister, al wat ek het, ek kan in niks anders roem, behalwe in Christus nie. En omdat ek in niks anders kan roem nie, is dit al wat ek het. Is die enigste begeerte wat in ons hart oorbly, is om hom waarlik intiem te ken. Om te weet wie hy is. Want hoe meer ek weet wie hy is, soos wat ek groei in my verhouding en my kennis en dit wat ek van hom weet, so groei ek ook in myself. Dis nie net 'n godsdiens nie. Dis 'n verhouding. Ons sê dit nie want it's nice, dis soos julle moet lees jou Bybel bid elke dag nie. Is om waarlik die persoon van Christus te ken. So dis ook nie net intellektueel nie, maar dit is ook om deur ervaring hom te ken, te weet wie hy is. In Filippense 1, ek het nou gesê, hy sê Paulus, hy sê dis om te lewe as Christus en selfs die dood is 'n wins. In Jeremia 9 vers 23, en dis eintlik so mooi skrif, hy sê, so sê die Here, en dis wat Jeremia sê, en eintlik som hy so mooi hierdie Filippense, som hy dit eintlik so mooi op, hy sê, die wyse man moet nie in sy wysheid roem nie, die soldaat nie in sy krag nie, die ryk man nie in sy rykdom nie. Laat hom wat wil roem, daarin roem, dat hy sy insig het en my ken. En dis wat dit is. Dis die kruks hiervan. Is dat ons hom sal ken. Die tweede ding wat Paulus daarvan praat, is hy sê dat ons die krag van sy opstanding sal beleef, sal ondervind. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Dis daai krag wat hy sê, dis dat ek wens een ding. Hy sê dat die krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, dat daai krag ook, dat ek dit sal ondervind, dat ek dit sal beleef. Die krag wat daar is om juis ons te help om sonde te weerstaan, om versoekings te weerstaan, die krag wat in my en jou is, om verslawings te oorkom. Dis juist daai krag wat hy sê, luister, ek wens net een ding, dat daai krag net in ons hart of in my sal wees, en deur my sigbaar sal wees. Dis daai krag wat hy van praat, is dat wanneer ons praat, en wanneer ons getuig, en ek weet nie wat om te sê nie, dat sy krag deur my sal getuig, is dat sy gawes deur my sigbaar sal wees, is dat ek sal vaardig wees deur die krag wat hy vir ons kom gee het. Is daai krag wat ek en jy kan beleef, die opstandingskrag, dat wanneer ek voel ek is swak, of wanneer ek swak is, dan is ek sterk. As ons daai krag sal beleef. In Efesiërs 3 vers 20, hy sê aan hom wat deur sy krag, wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Dis daai krag wat in en deur ons werk om meer te kom doen as wat ons kan bid of wat ons kan dink. Kolossense 1 vers 29, hy sê, daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Dat ons juis op daai plek sal kom, waar ons regtig beleef en besef sy krag wat deur ons werk. Dis hoekom dit so belangrik is dat ek en jy Christus die enigste bate van ons lewe is. Want wanneer ek myself opbou met ander spesifikasies op my CV, dan kom ek nie op hierdie plek uit om regtig net sy krag en in sy krag op te tree nie. 2 Korintiërs 9, hy sê, so antwoord was,
Ekskuus, sy antwoord was, jammer, maar my oë is regtig nie lekker nie. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. En hoe mooi is dit, dat die krag van Christus sy beskutting kan kom wees. Die derde ding wat hy van praat is, hy sê, ek wil sy lyding beleef. En ek dink Paulus sien hierdie lyding as 'n voorreg om sy lyding te kan beleef. Want as jy sien hierdie lyding van Christus wat hy beleef, waar hy werklik hierdie intimiteit, werklik hom ken en verstaan vir wie hy is. Dat ons op daai plek sal kom om dat dit nie vir ons 'n straf sal wees nie. Dat ons sy lyding nie vir ons 'n straf is nie, maar dat ons dit werklik sien as 'n voorreg. En soos hy sê in daai skrif, hy sê dat ons aan die lyding gelyk word in sy dood, is dat ons wel gelyk sal word saam met hom in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding vanuit die dood. En dit klink vir my soos, die van julle wat nou al gedoop is, dit klink vir my soos die doopstorie. Klink vir my soos juist daai keuse wat ek en jy gemaak het, dat wanneer ons Jesus die enigste baat in ons lewe gemaak het, en ons plek gekom en sê, ek sterf nou saam met hom, en nou staan ek in oorwinning saam met hom op. En dis juist in daai lyding wat ons na kyk. So, in Efesiërs 3 vers 20, hy sê aan hom wat deur sy krag, ekskuus, ek het hierdie gelees, in sy lyding, sorry, hier kom ek die punt, jammer. So ek en jy regtig net sy lyding ook sal beleef. Sien, hy is die lewe. En as jy hom het jy genoeg. So kom Paulus dit besef. Paulus ons kom uitdaag. En hy sê, maar wil jy nie dieselfde kom doen nie? Net een bate, Christus. My punt nommer 3 is jou toekoms lyk beter as jou verlede. En ek lees in Efesiërs 3 vers 12, hy sê, ek sê nie dat ek dit alles het, of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Dis nie 'n mooi skrif nie. Hy sê, maar ek span my om dit alles myne te maak, omdat Christus my reeds syne gemaak het. Hy het ons eerste lief gehad, hy het ons eerste gekies, en is juist daai liefde, is juist daai kies wat my maak, om te sê dat ek kies hom. En Paulus kom herken, in vers 12, hy sê, herken, dis nie dat ek al alles het, of dat ek al my doel bereik het nie. Hy is eerlik. En ek dink as ons vanoggend vir mekaar in die oë moet kyk, en ek in die eerste diens sê ek, as ek eendag al bo kom, wil ek vir ou Paulus 'n high five gaan gee en sê, ja, dude, ek ons op dieselfde bladsy hierso. Want ek dink enigiemand van ons wat kan sê, nee man, maar I've got it all. Wonder ek hoor. Maar ek is saam met Paulus, en hy sê, luister, al maak ek dit nie nou nie, sê hy, maar ek span my in, om dit alles myne te maak, omdat Christus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie, dat ek dit alles het nie, maar een ding doen ek. En hier kom bemoedig hy ons, en hy sê, luister, maar al het jy dit nog nie, al het jy nie alles by mekaar nie, en sê, maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in, om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het, in Christus Jesus. So eers kom herken hy, en hy sê, luister, I just don't make it. En dis hoekom God se genade, wat ons deur gered is, vir ons so belangrik is. En dan kom hy sê, luister, dat ek los die dinge wat agter is, die foute, die oorwinnings, die waar ek gefaal het, ek los daai agter. Jy sien, ek los my hele CV, my pedigree, kom los ek agter, en ek strek my uit na dit wat voor is. Ek jaag uit, ek hardloop, want ek weet daar's 'n prys, daar's 'n roeping, daar's 'n Jesus, daar's 'n wat my geroep het, waarna ek kan uitstrek, wat ek myself kan beywer en sê, dis waartoe ek hardloop. Jy sien, ek kan daai doen, wanneer ek nie staat maak op my eie werke, nie staat maak op my eie CV nie. Dis juist daar, waar sy genade so groot rol in my lewe kom speel. En is juist deur daai genade. Maar vertel jou 'n prentjie van sy genade, juist in hierdie. Julle het al gesien die ijskaatsers, wat daar by die Olympiese spele, die figure skating kom doen.
En dan was die ijskaatser wat kom skaats en die beoordelaars, die 4 beoordelaars sit daar en hy het nou sy passies uitgesort en hy weet presies wat hy wil kom doen en hy kom en hy doen nou 'n mooi draai. En sy voet gly so onder hom uit. En hy kry homself weer en hy gly verder. En hy doen nou 'n ander ene wat hy so gaan. En hy gly weer en hy val en hy spring toe op en partykeer is dit nie hoe ons lewe lyk nie. Dit voel vir my dis die prentjie wat Paulus vir ons kom sê. Hy sê luister, ek het nog nie alles bymekaar nie. Ek is nie seker nie. Maar sien wanneer ons vir Christus aan hierdie kant sien, ons verstaan dat ons gered is deur genade. Het ek nie nodig om daai prentjie van genade te verstaan. Want hier doen die skaatser sy passies klaar en die beoordelaar kom. En hulle kom deur en die eerste beoordelaar is daar van Duitsland af. En hy sê, 1. Verdien hy dit? Wel ja. Hy het nou geval. Hy het weer opgespaar. Hy het sy beste gedoen. En die tweede beoordelaar was 'n Chinees gewees. En hy sê, o ja. Ek dink dit was 3. En die derde beoordelaar, dink ek was dalk 'n Engelsman. 1. En ek dink partykeer in ons lewe dan voel ons so, wanneer ons bateregister so wil dophou, en ons so saam met Jesus 'n klomp goeders wil kom lys, dan is dit hoe die telling partykeer lyk. En hier kom die 4de beoordelaar. Ek dink hy was 'n Suid-Afrikaner. En hy sê 10. En die ander beoordelaars kyk en sê, maar hoe dan nou? Wat het jy dan nie dieselfde gekyk wat ons gekyk? En hy sê, ja, ek hoor julle, maar dit is nogal glad daar buite. Ek dink God se genade is juist dit. Ek dink juist, hy kom roep ons om te sê, luister man, eintlik het jy net vir my nodig. Want jy sien, as jy net vir my, dan word jy beoordeel deur my oë. Dan word jy beoordeel deur my genade, deur my prentjie wat ek van jou het. Jy sien, as jy al daai goeders het, daai lysie wat Paulus daar kom noem, dalk die goeie, die slegte, die alles, die lysies wat ek en jy aan mekaar sit, wat ek en jy partykeer oordroom en sê, ek wonder wat is dit wat waarde my kom gee. Dan lyk die skoor, dan lyk die telling dalk bietjie anderste. Maar as dit net Christus is, wat ons waarde, wat ons bate is, dan kyk hy deur sy genade na my en jou. En elke keer wat hy na my en jou kyk, dan sien hy 10. Wat kan jy nou foute maak en wat ons maak? En as jy sy daai perspektief, maar vir my voel wat Paulus dan kan sê, maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, ek strek my uit wat voor is. Jy sien, hy kan. Want Jesus het elke keer 'n 10 gesien. Hy het hom elke keer 10 geskoor. En dan kan ons aanbeweeg, en ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Dis juist dan, en hy praat atletiektaal hierso. Luister, as 'n atleet heeltyd agtertoe kyk en vorentoe probeer hardloop, gaan hy nooit sy wenpaal haal nie. Dat ek jou op 'n plek sal wees, dat ons in ons bateregister sê, maar luister, daar's net een, soos wat Paulus vir ons sê in Filippense 3, daar's net een, en is Jesus Christus, die enigste bate, wat ek kan vashou. In Filippense 3 vers 20 kom sluit dit af, hy sê, maar ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook die Here Jesus Christus, die Verlosser, verwag. Jy sien aan die einde van hierdie, is daar vir my en jou 'n prys. Daar's 'n einddoel. Daar's 'n eindpunt wat ek en jy kan bereik. So laasweek praat ek oor koninkryk en sê dat ek en jy op 'n plek sal wees om te verstaan dat ons is burgers van 'n ander koninkryk. Ons eet hier, ons bly hier en ons praat dalk hierdie taal. Maar ons identiteitsdokument, ons paspoort, vertel vir ons van waar ons eintlik is. En ek en jy sal besef dat ons juist daar is, ons juist in Christus.
dat ons nie in hierdie wêreld, dat ons nie in hierdie omgewing ons bateregister kom volmaak met my en jou pogings, dit wat ek en jy dink ons waarde kom bepaal nie. Kom ons sluit ons so. Ag Here, terwyl ons so stil is, dit is vir ons so voorreg. Net so om die kinders te wees. Here, dankie dat U, Here, dat U deur genade en geloof, Here, ons die redding kan kom vat. Here, dankie dat deur genade, Here, is dat wanneer ons in die spieël gaan kyk en ons waarde gaan soek in onsself, Here, dat ons sal besef, Here, dat ons enigste bate wat ons het, Here, die enigste persoon, Here, die enige iets wat, Here, wat ons waarde bepaal, is net Christus. Here, dankie vir die brief wat ons van Paulus kan lees. Here, dat so in ons hart kan kom vasmaak. Ek bid, Here, vir elkeen wat hier so is vanoggend, dat ons dit so sal besef. En sommer so terwyl elke oor toe is, ek sommer vir jou vra dat ons, as dalk sit jy hier en sê, ja, Barend, my bateregister, ek sukkel man, dit voel net ek maak dit nooit nie. Dat ek gaan meet myself die heeltyd en ek kom heeltyd kort. Ek gaan heeltyd gaan kyk en ek val hier en daar, is ek trots op myself en dan werk dit ook nie uit nie. Wil ek vanoggend vir jou vra, wil jy nie daai ruil kom maak nie? Wil jy nie die balans staat net in orde kry nie? En ek sê dat die enigste bate wat ek in my lewe nodig het, is Jesus Christus. As jy ook vanoggend hier so sit en sê dat ek wil daai keuse maak vanoggend, kan jy jou hand in die lug steek en hom weer laat sak. Jy is welkom weer te laat sak. En dankie vir die hande wat opgegaan het. Dalk sit jy hier en sê, "Sjoe, ek is moeg om alleen te probeer." En ek wil vir jou dit sê, dat my gebed vanoggend is dat jy hom so sal beleef, dat hy so realiteit in jou lewe sal raak. Kan ek sommer vir elke hand wat opgegaan het vanoggend, vra dat ons sommer as gemeente saam met die gebed hardop sal saam bid. Hemelse Vader, ek besef ek is 'n sondaar. Dankie dat Jesus aan die kruis gesterf het. Ek kies vandag om my lewe aan U te wy en om die deur van my hart oop te maak en om U in te nooi as my verlosser en saligmaker. Dankie vir die genade. Dankie dat ek U kind kan wees. Help my om klaar te maak met my verlede en om uit te strek na dit wat voor lê. Help my om my nuwe lewe as kind te verstaan. Help my om te groei. Ek bid dit in geloof en ek bid dit in die naam van Jesus. En almal sê, Amen, amen. Kan ons vir elke hand wat opgaan 'n lekker handeklap gee?